My gebed vir elkeen hierdie week is: Vader, baie baie dankie vir die voorreg om 'n nuwe week te kan betree. Vader, ek sê vir U baie baie dankie dat U oor ons gewaak het hierdie naweek. Dankie vir alles wat ons kon doen. Dankie vir alles wat ons kon uitrig. Dankie vir ons wat kon rus, Here. Dankie vir U hand oor elke boetie en sissa wat gewerk het hierdie naweek. En baie baie dankie vir 'n nuwe dag wat voorlê en 'n nuwe week, Here. Vader, ek bid vir elke boetie en sissa van my. Ek bid vir hulle by die werk, Here. Mag hulle sukses behaal by hulle werk. Mag hulle hulle beste doen en gee, Vader, gevul wees met krag en wysheid en goeie moed vir elke dag se werk. Ek bid, liewe Here, vir elkeen by die huis. Dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit voorspoedig wees, mag dit voorspoed lewer. My gebed is ook, Here, dat al is dit iets kleins wat hulle doen, dat hulle nog steeds 'n verskil in mense se lewens sal kan maak. En dan bid ek ook dat hulle vreugde en vrede sal baat by dit wat hulle aanpak in Jesus Christus naam. Vader, vir my boetie en sissa wat nou gaan slaap of wat reeds slaap na laasnag se werk, bid ek in Jesus naam vir goeie rus. Ek bid, Here, dat hulle sal kan uitrus, verfris en versterk wees vir die volgende skof wat voorlê. En Here, ek bid dan vir elke boetie en sissa wat in hierdie aande werk. Liewe Here, vul hulle met krag en wysheid om hulle werk te kan doen tot die beste van hulle vermoë. Ek bid, Here, dat hulle versterk sal wees. Ek bid vir 'n seën oor hulle werk, 'n seën oor hulle gesondheid, Here. En dankie vir wat hulle opoffer om te wil werk en te kan werk. Dankie vir die voorreg wat hulle het om te kan werk. Dankie, liewe Here. Vader, ek bid vir my boetie en sissa wat hierdie week verjaar. Liewe Here, mag hulle 'n spesiale dag hê. Mag hulle dag gevul wees met soveel omgee en soveel liefde. Ek bid, Here, vir die nuwe lewensjaar wat voorlê, dat dit 'n jaar sal wees van deurbrake, 'n jaar waar hulle drome waarkom, 'n jaar waar hulle seëninge in oorvloed ontvang in Jesus naam. Liewe Here, vir die wat hulle huweliksherdenking vier, bid ek en ek sê vir U dankie dat hulle kan getuig van hoe U hand in hulle huwelik is. Deur elke storm, goeie en slegte tye, hou U hulle staande. En ek bid vir die volgende jare wat voorlê, dat hulle sal aanhou om saam te staan as 'n eenheid. Liewe Here, vir mekaar net nog liewer en liewer te word in Jesus naam. En dat U altyd, altyd die rots sal wees waarop hulle huwelik gebou is in Jesus Christus naam. Vader, ek bid vir kerkaktiwiteite wat gaan plaasvind in die aande wat voorlê. Liewe Here, mag elke byeenkoms geseën wees. Ek bid vir U hand om oor elke byeenkoms te rus. En ek vra ook, Here, vir U teenwoordigheid om elke vertrek te vul. Mag die lesings en die woord wat gebring word op 'n vlak bedien word dat elkeen dit kan verstaan en iets daaruit leer. Raak elke persoon aan wat die lesings en die woord aanbied in Jesus Christus naam. Vader, vir my boetie en sissa wat kan gaan slaap in die aande, bid ek vir goeie rus. Mag hulle goeie rus inkry, Here. Mag hulle verfris en versterk word wanneer hulle slaap. Ek bid vir kalmte en rustigheid in die aande wat voorlê in Jesus naam. Here, sal U asseblief elke boetie en sissa beskerm deur hierdie week. En ek bid dat U elkeen sal veilig hou in die aande. In die lieflike naam van Jesus Christus is dit my gebed. Aan U alle eer, lof en heerlikheid. Dankie, Vader. Amen en amen.